ding wat ek nog in my lewe gedoen het. En dit maak mens baie moeg, maar dit maak jou ook fiks. Dit was reg awesome. Ek dink persoonlik dit was vir my lekker want ek weet ek sal baie sterker word en daar is great mense hierso wat jy sal coach. Lekker. Lekker. Lekker.